Sosiaal soos Jesus. Johannes 2 verse 1 en 2 sê: Op die derde dag was daar 'n bruilofsfees by Kana in Galilea en Jesus se moeder was daar. Ook Jesus en sy disippels is na die bruilofsfees genooi. Liggaamlike gesondheid staan op enkele groot pilare: dieet, aktiwiteit, rus en streshantering. Dan kom daar dinge by soos goeie higiëne en om die skadelike stowwe in ons omgewing te vermy. Dan speel 'n sinvolle lewe 'n besliste rol, asook ons verhoudings. Mense in goeie verhoudings leef byvoorbeeld langer. Hier kan ons ook iets by Jesus leer. Hy is intens deel van sy volk en sy gemeenskap. Hy leef sosiaal en hier vind ons hom by 'n troue. Hy het vriende, familie en vertrouelinge. Ja, dis gesond. Onthou, ons is gemaak om in verhoudings te leef. Ons is tropdiere. Leef jou dus uit in gemeenskapsverband. Wees deel van groepe by die skool, werk, kerk, sport en belangstellings. Sosialiseer met jou vriende. Koester jou familiebande. Gee jouself vir jou gesin, geliefde of eggenoot. Verhoudings is goed vir jou. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die verhoudings waarin ek kan staan. Dankie vir liefde, aanvaarding, respek en dienslewering. Waar my verhoudings faal, Here, help my om daaruit te leer en lei my na 'n beter plek toe. Amen. Die Here seën jou.